Hi huisgenoot en almal wat na die video kyk. Ek is Jacobus Myburgh en ek is van Benoni, 37 jaar oud en ek skryf in vir die huisgenoot naamgenoot kompetisie. Hoe leef ek my naam uit? Wel, as ek kyk na die geskiedenis, my pa was Jacobus Erasmus Myburgh. Ek het natuurlik sy naam gekry, maar net die een deel daarvan. My volle naam is net Jacobus Myburgh. So dis baie kort en kragtig en ek het hierdie naam nog al die tyd gebruik nadat ek van, kom ons sê, in universiteit was en joernalis geleentheid raak of losgeslaan het, het ek besluit, weet jy, ek wil nie 'n ander naam gebruik nie, want ek wil nie hê mense moet twyfel of twyfel trek dat dit my naam is nie. En sedertdien het ek die naam gebruik op al my bylines en koerante. Ek gebruik dit selfs by die werk, my e-posadresse. My e-posadres is ook net, jy weet, my naam en so. Ja, so in alles wat ek doen, is dit my naam. Ek is besig met 'n kort verhaal wat ek seker volgende jaar gaan publiseer en onder die naam van my is ek een van die karakters. So ja, ek leef my naam in die beroep waarin ek tans is en dis nou amper prokureur en ek hoop om dan onder daai naam bekend te wees.